gaan shopping doen en toe raak ek honger. Man moenie worry nie, ek sal betaal vir my kos. Hallo Ella, wat kan ek vir jou kry? Die menu, as ek soos 'n gewone customer moet betaal, verwag ek dieselfde diens. Bring so lank vir my glas water met ys in. Ella, ek hier nog nooit laat betaal nie. Kry wat jy wil hê, dis onderhels. Los die water, maak 'n double lime and soda. En king size chicken mayonnaise en slaai en daarna 'n ice cream en chocolate sauce en 'n pot tee as ek klaar is. Waar's Worsie? Ek het hom bank toe gestuur. Wag dan met my kos tot hy terug is. Net hy weet hoe ek daarvan hou. Nie so suinig met die hoender nie. Kyk, hoe gaan dit met Apie? Hoekom vra jy dit? Omdat jy net hier kom eet as julle twee nie met mekaar praat nie. Ons is van tafel en bed geskei. Van wanneer af? Die hele dag al. Maar Apie is nog die hele dag by die werk. Ons het vanoggend 'n geweldige uitval gehad. Hy's werk toe sonder om te groet. Normaalweg is jy die laaste persoon met wie ek hieroor sal praat. Nee, ek kry liewer jou kos. Wil jy nou ook van my ontslaa raak? Nee, maar hier's ander customers ook in die plek. Ek sit met 'n ernstige familiekrisis. En ek moet worry oor ander customers. Poppy gaan hiervan hoor. As sy eers haar baby gehad het, en deur haar halfte baby blues is. Myne het 18 maande lank geduur. Diep, diep donkere depressie. Ek kan net so 'n dik boek oor my lewe skryf. Ella se tog, to hell and back. Dis 'n goeie idee. Skryf dit. Skryf dit. Ek kry so lank jou kos. Dit het alles in die inry begin toe Apie my gevat het om daardie verbande fliek te gaan sien. Debbie, plaas dat ons maar liewer na die fliek gekyk het. Iets geleer het, maar nee. My ma het my gewaarsku. Apie is 'n gawe kerel, het sy gesê. Ek vertrou hom, maar nie sy hormone nie. Kan jy glo hoe swak die blou bulle Saterdag gespeel het? Ek was te onskuldig om te weet passion kan soos 'n dwelmmiddel wees. Dit was asof ek en Apie 'n out-of-body experience gehad het. Ons het soos twee geskokte katkesante gestaan en toe kyk hoe die desperate paartjie in die 52 Chevy wegsink in 'n see van hartstog. Hulle self oorgee aan mekaar se genade. Grypende knoop in hande, arms, bene. Flitsende beelde, stoomtrein op spoed. 'N Windpomp in 'n storm wat spin en kraak en pomp. 'N Dambal wat bars. 'N Vuurpyl wat opstyg. En dan die skielike stilte, asof die heelal haar asem inhou. En toe? Kabooms! Apie se onvergeetlike woorde wat ons genadeloos terugruk tot in die harde werklikheid. Daardie woorde wat vir maande, jare, nag vir nag in my skedel weer klink het. Oeps, sorry.